Hallo maatjies, ek wil vir julle nog 'n bietjie van vervoer vertel. Nou julle onthou ons het gesê vervoer is hoe ons van een plekkie na 'n ander plekkie toe gaan. Nou maatjies, baie keer is daar nie 'n pad nie en dan moet ons watervervoer gebruik. Nou op die water is daar bote en ook 'n groot skip. En dan maatjies, gebruik ons ook lugvervoer en dit is wanneer ons in die lug is. Daar's nie 'n pad van hier tot oor see nie. So ons gaan in 'n vliegtyg oor see vlieg. Nou 'n vliegtyg is baie groot en daar kan baie mense in 'n vliegtyg vlieg. Dan kry ons ook 'n helikopter en 'n helikopter is 'n bietjie kleiner as 'n vliegtyg en daar kan so 2 of 4 mense in 'n helikopter vlieg. So maatjies, as daar nie 'n pad is nie, dan gebruik ons watervervoer en lugvervoer. Juffrou Brandon sien julle weer. Tata! Maats, dankie dat julle na my video gekyk het. Onthou om op die thumbs up knoppie te druk. En as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Los gerus kommentaar. Dit sal lekker wees om van julle te hoor.